Nou kyk, ons eindig die jaar op 'n hoogtepunt, want Dirk van die Westhuizen kuier volgende by ons en ons is selfs oor die splinternuwe enkelsit Kinders van die Warrelwind. Goeiemôre Dirk. Môre, hallo. Is jy wakker? Was dit 'n lang jaar? Hoe was jou jaar gewees? Kom ek begin by die eerste een. Ek het geleer as ek hierdie show doen, moet ek 4 uur in die oggend opstaan sodat ek actually wakker voel as ek hier kom. Dis so reg, ja. Ja, so ek voel meer wakker as die vorige keer. My jaar was crazy besig, maar het my die moeilikheid uitgehou. So ja. Dis goed. As mens besig is, is jy uit die moeilikheid uit. Hoe lank is jy nou in die musiekbedryf? Van 2009 af. So dit is ek dink my 14de jaar. Dis ongelooflik. Ja. En hoe het jy as kind snor verander oor die 14 jaar? Ek het al hoe meer soos selfbewus begin raak. En skaam. Ja, julle is erg, ek weet nie. Hoekom? Ek weet nie, ek is verskriklik skaam. Ek gaan nooit uit my huis uit nie. Ek was gewoonlik die ou wat soos elke party gejoin het en ek dink mense raak ouer ook. So ek raak rustiger, maar jy hoef my op winkels toe te gaan en begin maandag al sweet. Het dit te doen met mense se persepsie wat hulle dalk oor jou het soms. Jy weet, as jy nie publieke oog is, nie net jy nie. As mense in die publieke oog is, het mense 'n sekere persepsie oor jou. Mense hoor baie opinies, wide and sight. Dink jy daai het iets daarmee te doen dat jy voel, okay, wel, ek voel so 'n bietjie van my van wie ek is wegsteek of hou? Ja, definitief. Kan of geen wat jy doen nie. Mense het altyd iets te sê. Ja. Dis baie waar, né? Hoor jy, ek het 'n vreeslike oulike video op sosiale media gesien van jou en jou ma waar julle saam dans, né? Wat het daar aangegaan? Oh, ek was besig om te trek. Ek het die volgende dag getrek, so my ma het my kom help pak. My ma hanteer altyd die kombuis. Dankie mamma. En toe gryp ek haar, dink ek, want dit is 6 ou nie vir my om 'n videoetjie maak, ons moet die sang promote. Toe gryp ek my ma en sê kom ons dans. So ja, sy het ook die song nog nie lekker geken nie. Maar okay. Hoe na is jy en jou familie aan mekaar? Nie so naby soos ek wil wees nie. Okay. Ek dink my lewe is te besig. Almal as hulle naweek iets doen, werk ek. Sure. So ja, ek dink ek het nie daarmee 'n laaste kragtige verjaarsdag of enigiets bygewoon het nie, want ek show elke naweek. Ja. Sure. Maar ja. Sien jy wat ek doen? Ja. Geef vir jou daai enetjie. Okay. Kom ons werk. Ons het 'n gemberbroodhuisie. Dan mag ek net enetjie vat hierso. Okay. Ons het 'n gemberbroodhuisie en vandag ons kan verder kuier, maar sien jy al die lekkernye, sweets, hierso soutegoutjies en koekies en daar's droë vrugte en daar's nog suiker sweeties en so. Hierso selfs 'n koek sneeu. Okay. Wat ons kan opstrooi en goedjies. So terwyl ons gesels, maak die gemberbroodhuisie in die gees van Kersfees. Okay, goed. Ja, ek weet nie. Is jy iemand wat baie tyd in die kombuis spandeer? Ek daai het altyd. Ja. Altyd. Wel, jy lyk soos 'n masjien, so obviously het jy ek was 'n duidelike eetroetine, nê. Nee. Ek was siek geweest nou vir 'n ruk sodat ek kortison gebruik en nou voel ek soos 'n opblaasvisie. Wat goed sal werk as jy see toe gaan, want dan jy weet dan sink 'n mens. Ja. Ek gaan ook as see toe. Hoorie, skrik ek as jy sê, maar jy is nou jy show baie, het ook so gesê, het baie vertonings. Jy's baie op die pad. En jy is iemand wat van hou om gesond te leef. Hoe kry jy dit reg? Is dit baie keer moeilik om op pad te wees en gesond te leef? Dit is, veral soos my tweede passie is bodybuilding en met dit het jy regtig elke ete nodig op tyd en jy het genoeg slaap nodig. Jy het nie meer regtig stres nie. So al die goeders is alles wat ek slaap nie genoeg nie, ek stres altyd. Ek kry nie my etes betyds in nie. So dit is nogals frustrerend want dan kan ek regtig by die goals uitkom wat ek vir myself het as ek dalk net bodybuilding gedoen het nie. Okay, ek hoor. Die bodybuilding ding, hoe lank is jy nou al besig met dit? Al vir ewig. So dis 'n leefstyl ding. Ja. Dis 'n leefstyl ding. Vanaf ek kan onthou. So jy's gewoond aan die dieete en die skedules en dis meer. Vir my is dit nou al so as jy vir my sê ek moet 'n pizza eet en dan ek sal halfte in hom inwees dan voel ek wil dit uit my lyf uit hê. Regtig? Ja. Nee, vat 'n bietjie rooi, Ek voel daar's niks voordelig aan dit vir my liggaam as ek eet heeltyd net gesond. Hoekom maar jy se inspirasie dan vir klomp mense? Wel, dis inspirasie. Dit is eintlik aaklig want weet jy net partykeer wil ek net iets lekker hê. Okay, ek hoor jou. Maar is groente nie lekker dan nie? Wat bedoel jy? Jy wil iets lekker hê? Jou groente. Groente is lekker vir wie? Ja. Dit is lekker vir jou ma wat jy dwing om te eet. Ja, dis presies. Dis al wat dit lekker is, né? Ek stem saam daarmee. Hoorie, vertel ons van Kinders van die Warrelwind. Ja, die nuwe enkelsit.
Oei, ja, jylle, jys, ek het ADHD, kan ek hierdie vir hulle sê, en nou voel het vaak, ek focus net gaan met die rompie klot. Lek het cool? Wel, dit lyk baie cool, ek is baie blij, jylle sin is voor, want as ek jylle moet wees wat die achteraan... Wat met die naam van Paus Johannes Paulus? Ja, die kunst is nie my eerste, Johannes Paulus. Ja, nie wat. Kan ons bykie ruil? Wacht, ek soek jy wit. Soek jy wit? Ja. Soek jy wit, daar sy. Ok, geef vir my die bykie. Kom, ons draai hem, dan sien jy daar kant. Kijk, ons al Jennifer sy inkleerwerk. Daar sy. Wow, Jennifer. Nee, moet nie dit doen nie, dit is verskrikkelijk. Ja, ek het die F gekry vir kunst op school, ok. Ok, maar goed, kom ons praat oor die enkelsnit, want is beter as my kunstwerk. Ok, so die enkelsnit is kind of soos een homage, soos een huldeblyk aan Lorika Raug en Koos, die plesie wat die sang geskryf, die oorspronklike Kinders van die Wind geskryf. Kinders van die Wind? Ja. Ja, ja. Dis ook omdat soos kind of twee elemente van die sang ook van die sang in my liedje het. En is kind of weet om dankie te sê vir hulle wat vir ons die plaveisel geleed, waarop ons vandag nog geloop. Ek meen, vir Afrikaanse muziek waar het begin het. Ja, ja. Net om vir hulle te sê, ons onthou julle... Die muziek en liriek beweging. Ja. Dit is mense wat altyd sê, die Afrikaanse muziek, Engelse mense sê vir my, Afrikaanse muziek is altyd so stadig en so lyrisch gedrewe, maar dis die ding van ons muziek. Ja. Wel, jou muziek is nou so'n bykie anderster. Vertel vir my, hierdie liedje is al een dans vibe van hom? So hierdie, die weergawe wat nou uit is van hom, is kind of soos die radio-friendly in. Oeh! Ja, so het my muziek, eindelijk moest maar EDM dans en goed. EDM, wat verstaan EDM? Elektroniese dans muziek. Okay. Dit is, ja. Dit is, ja. Dan by die huis het nou vir my gewaatsap weet. Ek het soveel jare beklei, kind of, om die type muziek gehoor te hee in Afrikaans. Want Afrikaans is ons maar contemporair. Ja. So alweer het, ek weet wat het ook gedoen het, soms my was Snotkop en nou het Early B en die mense ook die dans goed. So toe denk ek, okay, hierdie is vir radio. Radio speel nooit my dansmuziek nie, so ek doen hierin ek vir die radiostasie, so dat ook net iets daar speel. Maar die muziek video wat uitkom is nou die actual song, die remix. Die remix, so met ander woorde. Hy gaan soos een EDM club smash. Is dit die wat jy vir ons gaan sing? Nee, ek jylle gaan met hom, jylle gaan eers hoor as die video uitkom. Okay, so ons hoor vandag die radio-vriendelike weergawe. Jylle, ek moet nie die hele twee se kante aanraak nie, want alles wat ek aanraak, is interessant hier zo. Myne raak het beter, daar kan iemand myne fix. Kijk niet gauw. Hier is cool. Daar is bang. Wacht, jy moet aan hem met die wit daar. Maar kan ek die lekker kies skryf, want ek vind nog beter daarmee wees. Jy plak hulle net op koekies, want jy sal hulle moet time maak, en dan moet jylle plak. Hulle plak nie net op koekie nie. Kan ek... Oké, nie. Oké, jy sê, ek stress verskrikkelijk om my liedje te sing vandag. Hoekom? Vertel ons hoekom, Maria. Jy is moest nou een ouwe kunstenaar, die goeders nog op. Die liedje is niet, ek het hom nog geen twee keer live gesing. Ja? En dis oogend, ek was siek gewees hierdie hele week, so my stem is... Wat is siekte? Ek dink het was bronchitis of... Rarig, so jy was siek. Ja, ek was plat in die bed. En ek moest actually een show gaan speel het. Terwijl ek siek was, en dat ek na die show gerei, want ek is siek. As jy nie wil sing nie, dan hoef jy nie te sing nie, hoor. Ek weet, maar ek het dit gevoel soos ek moet hierdie gaan doen. Maar dat ek nie veel punte moet geef vir dit. Is hier elke ou wat vat jy van die, ek gaan koekies vat. Ek, hierdie is ongelooflik hoe sleg ek hiermee is. Jy het gesê, jy kan nie focus op een ding nie. Ek kan nie so die goeders plak nie, weet nie wat aan gaan nie. Maar, ok, goed, ek het geen ervaring in gingerbread goeders bouw. Moet nie goed eet nie. Sal wat ek nou vir julle sê al, is as ek nou gaan sing, ek het nog steeds een loopneus hier so aan my. Lekker, ons allemaal gaan nou hierdie koekies eet. As ek het nou nie mooi sing nie, gaan en luister een van my liedjes waar ek mooi sing. Ok, Dirk sê vir ons, hoe lyk kersfees in jou huis? Wat doen jy vir kersfees gemoeilik? Ek is eindelijk hierdie jaar by die huis, ek het nou onlangs een nieuwe huis ingetrek, so ek voel soos een vreemdeling in my huis. Ek is baie soos routine vast en my huis moet soos huis voel, so nou is dit nog niet vir my, so dit voel vir my baie weird. So nou is ek kersfees by die huis, ek weet nog nie, daar moet ek my familie oornooi. Ek denk dit is so mooi, hoorie en sê gaan vir ons, wat leef voor, nee man, wat leef voor vir ons, wat leef voor jou in 2024? Ek bring nog muziek uit. Ja? Ek bring een album uit. Een hele album? Ja. Mag jy vir sê wanneer? Of mag jy vir sê wanneer? Ek probeer van maart, maar ek wil al 4 songs klaar gehad het nou en nog nie die eerste is klaar. So ons vat een bykie langer. Dis ok, jy het getrek ook tussenin, so vertel, ek denk dat... Nieuwe huis, maar nieuwe huis, dit is een traumatische nieuwe huis bezigheid. Emotioneel, nee, wauw, daar gaat jou hele structuur. Ons is bezig om koekiehuis te breek. Dit was my candy cane. Weet jy wat ons doen? Ons gaan hierdie ding opvuil. Wel, foil, hy is klaar foil. Maar ek dink ons moet hom opvuil. Ek hou nog van. Kom, ons doen het.
Dirk, baie dankie vir die kuier. Geluk met die nuwe enkels, net. Dankie dat jy saam met ons huisie gebou het. Ons sien uit na die album. Dit is ons kan nie wag vir die album nie. Dankie. En ons is baie bly dat jy doen wat jy doen. Hou aan om dit te doen en of die grense te verskuif in die Afrikaanse musiekindustrie. Dis wonderlik om dit te weet. En dankie vir jou mens wees. Dankie vir julle. Julle is awesome. Dankie vir vroegoggend moeite hier by ons. Dankie vir julle. Nou ja.